Hallo julle, my naam is Barend Vermeulen. Ek wil vandag 'n bietjie met julle chat oor depressie. Nou, ek het al baie keer met mense gewerk en baie keer sit ons in situasies soos onlangs het ek met 'n persoon gesit wat gesukkel met Ek het hom sommer gevra, sukkel jy met depressie? Hy het gesê ja nee, hy sukkel met dit. En weet jy wat, nee, ek het vir hom raad probeer gee van eers maar jy moet 'n bietjie fokus op dit of jy weet bid teen die of ek meen in alle realiteit, ek meen ons het autoriteit wat Jesus Christus vir ons gegee het. En baie van die goed is aanvalle van die vyand. En ons moet autoriteit gebruik en ons moet die autoriteit teen die vyand gebruik. En ja, en alles wat ek gesê het, het 'n half heeltyd gesê, maar hy het al die probeer en hy het al daai probeer en dan sê ek vir okay. Kom ons wees gou-gou prakties vir 'n oomblik. Wat ek wil hê jy moet vir my bedoel net vir die volgende maand. As jy klaar oor enigiets. Kom ons sê jy klaar oor 'n pothole of oor jy het jou vinger raak geslaan of wat ook al, is miskien 'n goeie rede om te kla, maar wat ook al jy oor kla, die oomblik wat jy kla, dan wil ek hê jy moet vir die Here vir ten minste 3 goed dankie sê. Waarvoor jy dankbaar is op hierdie oomblik. Verkieslik 5, maar ten minste 3. En weet jy wat nou? So 'n maand na die tyd, jy sien ek hom weer. Toe vra ek vir hom: "Hoe het dit vir jou gewerk?" Toe sê hy: "Weet jy wat nou? Dit was nogal surprisingly baie goed geweest." En hy sê hy voel sommer anders en dis net vir hom anders oomblik. So ek dink die prinsip kom daarvan. Ek weet die ouens sê as hulle ski, ek het homself nie geski nie, maar hulle sê as jy ski en jy gaan teen 'n berg af of wat ook al. En as bome. Wat moet jy doen om nie in die bome vas te ski nie? Hulle sê is eenvoudig. Moenie vir die bome kyk nie. So as jy vir die bome kyk, dan ski jy in die boom vas. As jy vir die openinge kyk, ski jy in die opening vas. Okay. So wat ek vir julle probeer sê is so baie keer, onthou Die vyand kom altyd met negativiteit en die vyand kom altyd met leuns om by ons te steel. En al wat hy doen is, hy fokus ons net op dit. Hy fokus ons net op dit wat sleg is. Maar ons vergeet van dit wat goed is. Ou klaar oor hy het 'n papwiel gekry. Okay. Jy het 'n papwiel gekry. So dit beteken eerstens jy het actually 'n kar. Jy kan die kar bekostig. Jy het 'n bestuurslisensie. Jy is gesond genoeg om te bestuur. Ek weet daar is soveel goeie dinge, maar ons sien net die papwiel. So wat ek julle meer wil challenge vandag is eerstens die vyand is reël en die vyand probeer ons altyd aanval en hy kom altyd met leuns. So ek sê altyd jy impress nie God met jou Bybel lees nie. Wat wel gebeur is jy kry waarheid in wanneer jy die woord, wanneer jy tyd spandeer saam met die woord, kry jy waarheid in en daai waarheid gebruik jy teen die vyand. Vyand sê vir jou wel, weet jy wat, jy's nie goed genoeg nie. Jy sal dit nooit regkry nie. Wat is die waarheid? Die woord sê ons is tot alles in staat deur Christus wat ons krag gee. Maar gaan jy hierdie skrifte, gaan jy daarvan weet as jy dit nie lees nie, as jy dit nie kan gebruik nie, vyand. So ek wil julle challenge vandag. As jy voel maar jy sukkel met depressie. Doen daai ding wat ek vir jou gesê het. Elke keer wat jy kla, sê vir God ten minste vir 3 goed dankbaar waarvoor jy dankbaar is en fokus op dit. Bottom line is hou op vir die bome kyk. Probeer kyk 'n bietjie na dit wat goed gaan en dit wat vir jou awesome is in jou lewe. Ons sien dit mis en ons raak so gefokus op dit wat sleg is dat ons onsself binne in 'n gat intrek. So daag dit vir julle uit en as julle te doen kry met mense wat sukkel met depressie of mense wat ja, battle met negativiteit. Dis 'n eenvoudige simpel konsep. Probeer dit en yes, laat weet my hoe dit gaan. Stuur vir my 'n WhatsApp of 'n SMS, my nommer gaan onder in die skerms verskyn.